Nou ja, dit is nou weer een van daai wonderlike geleenthede op uh, hierdie program Fokus op die Woord om jou aandag te vestig in die liefelike woord van die Here. Ek is Raymond Lombard en altyd vir my 'n besondere voorreg om met jou te gesels uit God se woord uit. Maar vir die doel van vandag, ons is nou by nommer 9 as dit kom by die vragteken gebeure uit die Bybel en daar is spesifiek 12 waaroor ek met u wil gesels. Nou hierdie spesifieke ene Aandag nou oor Moses en die rots. Nou as u u Bybel oopmaak of sommer net wil luister, dan kan u u aandag gee daarin Numeri hoofstuk 20 vanaf vers 1. Daar staan en toe die kinders van Israel, die hele vergadering in die woestyn sin kom in die eerste maand, het die volk in Kades gebly. En Miriam het daar gesterwe en is daar begrawe. En daar was geen water vir die vergadering nie. Toe het hulle Moses en Aaron saamgekom en die volk het met Moses getwis en hulle het gespreek en gesê: "Ag, het ons tog maar gesterwe toe ons broers voor die aangesig van die Here gesterf het? En waarom het julle die vergadering van die Here in hierdie woestyn gebring, dat ons en ons vee daar sou sterwe? En waarom het julle ons uit Egipte laat optrek om ons in hierdie slegte plek te bring?" Dit is geen plek van graan of van vye of van wingerdstokke of van granate nie. Ook is daar geen water om van te drink nie. Daarop gaan Moses en Aaron van die vergadering afweg na die ingang van die tent van samekoms, en hulle het op hul aangesig geval. Toe verskyn die heerlikheid van die Here aan hulle. En die Here het met Moses gespreek en gesê: "Neem die staf en laat die vergadering byeenkom. Jy en jou broer Aaron En spreek julle die rots aan voor o, dan sal hy sy water gee. So moet jy dan vir hulle water uit die rots laat vloei en die vergadering en hulle vee laat drink. Toe neem Moses die staf voor die aangesig van die Here weg, soos hy hom beveel het, en Moses en Aaron het die vergadering voor die rots laat byeenkom en hy sê vir hulle: Hoor tog, julle wederstrewig is. Moet ons vir julle water uit hierdie rots laat vloei? Daarop tel Moses sy hand op en hy slaan die rots 2 maal met sy staf en daar het baie water uitgekom sodat die vergadering gedrink het en hulle vee. Toe sê die Here vir Moses en Aaron: Omdat jy hulle in my nie geglo het om my voor die oë van die kinders van Israel te heilig nie, daarom sal jy hierdie vergadering nie in die land inbring wat ek aan hulle gegee het nie. Dit is die waters van Meriba waar die kinders van Israel met die Here getwis het en hy hom onder hulle as die Heilige laat ken het. Hier is 'n geweldige straf wat die dienaar van die Here Moses se pad langs kom. In een van die verbasendste gebeure is die een rondom Moses en die rots wat hy hier geslaan het. Dit is tog sekerlik so as iemand ooit verdien het om Kanaan binne te gaan was dit tog sekerlik Moses want onder die grootes ek praat van die geestelikes in die Bybel was hy sekerlik een van die heel grootstes indien nie miskien selfs die grootste waarom was die Here dan so hard met hom waarom moes juist hy Moses belet word om Kanaan binne te gaan is die straf nie ver buite verhouding met die oortreding nie het hierdie groot man van God dit regtig verdien om so behandel te word Om die gebeure te verstaan, moet ons eers die agtergrond begryp tot hierdie gebeurtenis. Wanneer 'n mens gaan kyk in Numeri hoofstuk 19 vers 22 en Numeri 20 vers 1, dan moet ons verstaan dat daar lê 'n gewellige tydperk tussen die twee tekste waar Numeri 19 vers 22 eindig met die wette in verband met die reinigingswater en so meer. Ja, alles wat die onreine aanraak sal onrein wees en die persoon wat aan hom raak sal tot die aand toe onrein wees. En dan net die volgende woorde: En toe die kinders van Israel die hele vergadering in die woestyn sin kom in die eerste maand, het die volk in Kades gebly en Miriam het daar gesterf en is daar begrawe. Nou, dit is sommer net so lekker kraak van hoofstuk 19 na hoofstuk 20 toe skryf die skrywer nou maar net voort in die geskiedenis maar daar lê ruim 37 jaar se stuk geskiedenis van Israel in die woestyn tussen die twee verse en dis die tydperk van die woestynomswerwinge is mos nou bykans agter die rig die volk is weer by Kades die plek waar hulle eertyds plus minus 37 jaar gelede toe hulle uit Egipte uitgetrek het ongehoorsaam was toe hulle kleingelowig was van Kanaan binne te val en te verower. Nou is die volk weer op die punt om die land van die belofte binne te gaan. Kades beteken heilig, heiligheid. Kades is as ware die poort, die heilige poort na die beloofde land. Nou het hulle water op geraak en die volk, so lees ons in vers 2 en 3, het teen Moses en Aaron saamgekom en lees ons met Moses getwist. Nou ons weet dat die twisgesprek word hier vir ons baie mooi uiteengesit wat daar gebeur het. In hulle twisgesprek hierdie volk met die leiers Moses en Aaron word dit voor hulle gegooi. Ag het ons tog maar gesterwe en waarom het hulle die vergadering van die Here in hierdie woestyn gebring en Waarom het hulle ons uit Egipte laat optrek? Dis deel van die twis. Moses, hy neem sy toevlug tot God. Die Bybel sê toe Moses en Aaron dit hoor dat hulle weggegaan en voor die aangesig van die Here gaan neervaal. Maar Moses homself is so kwaad. Hy is so brisend kwaad vir die volk dat hy maak 'n baie groot fout. Ons lees in vers 10 en 11 Moor sy na Aaron dat die vergadering by die rots byeenkom en hulle sê tog hoor tog julle wederstrewig is moet ons vir julle water uit hierdie rots laat vloei daarop tel Moses sy hand op en hy slaam die rots twee maal met sy staf sodat daar baie water uitgekom het en in sy absolute woede in sy toestand van ongelukkigheid met hierdie murmurerende volk Hierdie volk wat wat hom na soveel jare steeds stryter met wat hulle sê, hulle ongehoorsaamheid. Hulle wat altyd ongelukkiges maakies saak wat die Here vir hulle gedoen het nie. In plaas van om te doen wat God gesê het, net dood eenvoudig met die rots te praat, slaam Moses die rots twee maal. En hy ontvang net daar 'n harde woord van God. En God sê vir Moses in vers 12 Omdat jy in my nie geglo het om my voor die oë van die kinders van Israel te heilig nie, daarom sal jy hierdie vergadering nie in die land inbring wat ek aan hulle gegee het nie. Waarom word Moses dan so swaar gestraf? Dit lyk dan vir ons na so 'n geringe oortreding. Hy het die rots geslaan in plaas van om dit aan te spreek. Wat was dan nou so ernstig die sonde van Moses? Ten eerste moet ek dit net uitlig dat Moses was ongehoorsaam. Moses, die man van God, was ongehoorsaam aan 'n opdrag van God. Die opdrag was duidelik: Praat met die rots. Maar Moses het dit geslaan. In daarin het Moses God nie gehoorsaam nie. Daar was 'n onmiddellike reaksie van God gewees, waar God gesê het: "Jy het my nie geheilig voor die oë van die volk nie." Later sou Moses hierdie ding herhaal. Dit is iets wat dat dit baie baie moeilik gaan sit aan Moses hierdie saak. Wat ons lees in vers 37 van Deuteronomium hoofstuk 1, toe hy later skryf toe sê hy: "Ook was die Here toornig op my om hulle ontwil, sodat hy gesê het: Jy, dit is ek Moses, sal daar ook nie inkom nie, tussen in die land Kanaan." Selfs later in hoofstuk 3 van Deuteronomium vers 25 en 26 herhaal hy dit weer. En hy vertel vir hulle hoe hy gebid het tot God en gesmeek het en tot God gespreek het en gesê het: Laat my tog oortrek en die mooi land sien wat oorkant die Jordaan lê, daardie goeie bergland en die Libanon. Maar die Here het toornig op my geword om hulle ontwil en my nie verhoor nie. Maar die Here het vir my gesê, dit is nou genoeg. Moenie nog verder met my oor hierdie saak spreek nie. Ons leer hieruit dat God duld nie ongehoorsaamheid nie, nie eens van die leiers van sy volk nie. Moses was in hierdie saak ongehoorsaam. En dan die Bybel is baie uitgesproke dat Moses was ook ongelowig in sy optrede want die Here se woord aan Moses was spreek met die rots maar hy het hom geslaan en toe God hom antwoord oor wat daar gebeur het dis die woorde van die Here teenoor Moses omdat jy in my nie geglo het nie dis moeilik om te glo maar dit staan so in die Bybel omdat jy in my nie geglo het nie in Deuteronomium 32 lees ons in die 51ste vers Omdat julle onder die kinders van Israel ontrou teen my gehandel het by die twiswater van Kades in die woestyn Sin, omdat julle my nie geëerlig het vir die kinders van Israel nie. Hulle het God nie volslaa afhanklik vertrou nie. Moses na Aaron dat hulle eie krag inspanning self bygevoeg. Twee maal slaan Moses die rots in sy eie vermoë in plaas van om die rots aan te spreek en dan nog op die koop toe behalwe dat hy ongehoorsaam was en ongelowig was in sy optrede het hy God nie geheilig en geëer nie want die Here sê julle het my nie in my geglo om my voor die oë van die kinders van Israel te heilig nie en nou word dit herhaal in Deuteronomium 32 vers 51 dat julle my nie geheilig het onder die kinders van Israel nie So dit was Moses wat uitgeroep het Hoor tog julle wedestrewiges moet ons vir julle water uit hierdie rots laat vloei en hierin kan ons sien hy het God nie geheilig nie want hy het sy meer verloor. Die man van God het onverskillig gepraat. Moses het kwaad geword en wie sy hier meer verloor verloor. Hierdie oomblik van swakheid en woede by sy knegt Moses moes die Here bedroef het want ons lees juis van Moses in Numeri hoofstuk 12 vers 3 dat hierdie man Moses was baie sagmoedig meer as al die mense op die aardbodem so die vraag is Moses die sagmoedigste mens op aarde wat het gebeur ek glo die jare Dit sy tol geëis in die woestyn en Moses het dit stadium bereik waar hy kon net nie meer hierdie wederstrewige volk hanteer. Wat het die Nuwe Testamente te sê oor die gebeure by Kades? Verrassende lig word op hierdie saak gewerp. Wanneer 'n mens na 1 Korintiërs hoofstuk 10 gaan, dan vind jy verrassend uit wat die Bybel oor die saak sê het. Want daar staan geskrywe in vers 3 en 4 van 1 Korintiërs 10 en almal dieselfde geestelike spys geëet het dis nou die volk saam met Moses en almal dieselfde geestelike drank gedrink het want hulle dis Israel het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het en die rots was Christus en hier word 'n diepe betekenis gegee aan die rots waaruit die water gevloei het Volgens 1 Korintiërs 10 is die rots Christus. Anderswoorde Christus was die rots in vooruitskouing. Nou ons weet hoekom die Here die saak by Kades so ernstig beneut uit die lig van die Nuwe Testament, want hierdie gebeure sou 'n profesie wees van wat eendag op Golgotha sou gebeur. Daarom moes Moses presies doen soos God gesê het en hy het dit nie gedoen nie. Hy moes God se opdrag uitgevoer het. Moses het die rots geslaan twee maal in plaas van om die rots aan te spreek. En wat interessant is in verband met die twee maal en die feit dat Christus die die geestelike rots is waaruit die water van die lewe sou vloei en die Here eendag daardie beeld sou gebruik het van sy seun Jesus soos wat Israel wat uit Egipte na die land Kanaan toe gaan, 'n beeld sou word, 'n simboliese beeld van uit die sonde na die beloofde land toe, uit sonde uit na die heerlikheid van God. So sou hierdie hele trek van Israel uit Egipte land na die land Kanaan altyd in die Bybel simbolies na verwys word as uit die vlei spotte, uit die plek van sonde uit weg na die heerlikheid na die land van belofte. En so sou God die rots gebruik as sprekende van sy seun Jesus wat lewe en water gee vir sy volk. Moses wat dit nie geweet het op daardie stadium want die Bybel was vir ons nog nie ten volle geopenbaar nie, want ons glo mos in progressiewe openbaring en anderswoorde met tyd het God al hoe meer en meer geopenbaar totdat ons na die volle skrif het. En Moses slaan die rots en hy slaan hom twee maal. Maar luister wat sê die Bybel van Christus in Romeine 6 vers 19. Omdat ons weet dat Christus nadat hy opgewek is uit die dode nie meer sterf nie die dood heers nie meer oor hom nie want die dood wat hy gesterf het het hy vir die sonde eens en vir altyd gesterwe so Jesus het net eenmaal vir die sonde gesterf nie twee maal nie kyk 'n bietjie wat staan in Hebreë hoofstuk 9 vers 26 27 en 28 want dan moes Christus dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af maar nou het hy eenmaal in die volëinding van die eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te doen en dit is die mens bestem is om eenmaal te sterf en dan na die oordeel so sal Christus ook nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van die volk weg te neem vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat op verwag tot saligheid en self Petrus was bewus van hierdie saak in 1 Petrus 3 vers 18 want Christus het ook eenmaal vir die sonde gelei so ons lees in Romeine eens en vir altyd eenmaal het Christus vir die sonde gelei in Hebreë 9 Eenmaal het hy gisterwen 'n offer gebring. In 1 Petrus 3 eenmaal het hy gelei. So hierin kan ons baie duidelik sien. Hierin weet ons dat die rots Christus sou net eenmaal geslaan gekruisig word. Daarom moes Moses daardie rots tevore by Massa by Meriba ook net eenmaal geslaan het in Eksodus 17. Die tweede keer toe hulle by Kadesh kom 37 jaar later bei kades die plek van heiligheid moes Moses gedoen het soos God gesê het hy moes die rots aanspreek nie slaan nie net met hom praat want hy was mos voorheen al 37 jaar gelede geslaan net eenmal is Christus in ons plek onder die oordeel van God geslaan net so daar by massa in die woestyn by die rots die eerste maal toe God Moses beveel het om die rots te slaan toe hy die staf in sy hand gehad het wat die simbool is die staf van God van God se majesteit en almag en die oordeel van God maar hier in Numeri 20 vers 9 toe neem Moses die staf voor die aangesig van die Here weg en nou het ek 'n vraag wat ek wil vra watter staf is hierdie want hierdie staf wat hy nogal die rots twee maal gaan slaan het, Waar het hy daardie staf gekry? Ons weet Moses het 'n staf gehad, maar ons weet daar was ook 'n staf van uh van Aaron van die stam van Lewi wat sou gebloei het. Maar nou staan hier in Numeri 20:9: "Toe neem Moses die staf voor die aangesig van die Here weg." Wat 'n staf is dit? Was hierdie die hoofpriesterlike staf van Aaron uit die ark in die allerheiligste deel van die tabernakel uit God se teenwoordigheid? Soos wat ons lees in Hebreërs 9 vers 4, waarin 'n goue wierookbak was, die ark van die verbond, heeltemal met goud oortrek, waarin die goue kruik met die manna was en die staf van Aaron wat gebloei het en die tafels van die verbond. So hier was die staf van 'n van 'n Aaron wat gebloei het en wat aan mandels laat oopgaan het, het hy daardie staf geneem. Dit blyk so. Dit beteken dat Moses voor die rots moes gaan staan nie met sy eie staf nie die staf wat hy gebruik het toe hy skape opgepas het vir Jethro in Midian toe die Here hom geroep het daar by die Braambos en toe hy met daardie staf afgetrek het na Egipte land en daardie staf oor die water gesteek het by die Rooi See toe die volk uitgedreik het nee hy het hier in die allerheiligste ingegaan en hy het daai staf geneem die hoofpriesterlike staf en daarmee het hy die rots geslaan Jesus Christus as ons grootpriester volgens hierde van Melgisedek en Moses moes nie daar die staf gebruik het nie. God spaar wel Moses se lewe, maar hy verbied hom om saam met die volk in die beloofde land, die land Kanaan in te gaan. So hier kan ons baie duidelik sien, voor die Here Jesus Christus sy uittog in Jerusalem sou volbring, word Moses saam met hom gestuur om om te kom versterk in Lukas Hoofstuk 9 het ons 'n baie baie interessante vertelling in die Bybel, want Moses het toe nooit die land ingegaan nie want hy het gesterf en God hom begrawe op die berg Nebo. Maar lees ons wel in Lukas hoofstuk 9 van God se groot genade op die berg van verheerliking en daar was twee manne in gesprek saam met hom, Christus. Dit was Moses en Elia. Hulle het in heerlikheid verskyn en van sy uitgang gespreek wat hy in Jeruselem sou volbring. Hulle praat oor sy sterwe, sy uitgang, soos Moses die volk uit eh uh, Kanaan uh, uit uh, uit, uh, uit Egipte uitgelei het na die land Kanaan, so gaan Christus uit Jeruselem uit na Golgotha se heuwel om daar vir ons te gaan sterwe. Die leier van die uittog uit Egipte land, Moses, toe God sy volk van hulle slawebande verlos het van Egipte nare, weg uit Egipte. Hier sien ons deel op die berg van verheerliking oomblikke van glorieyke heerlikheid saam met die geliefde Seun van God, die verlosser van die wêreld wat op die punt is om die mensdom uit sonde uit te lei op Golgotha se heuwel. Wat leer ons uit hierdie gebeure? Die Here God het geweet dat hy eendag die beeld van die rot sou gebruik as spreekende van sy Seun Jesus Christus. En die water wat vloei sou simbolies wees van die water van die lewe wat sy seun aan die dorstige mens sou gee. Moses het hierdie dinge nie geweet nie in sy onbesonde optrede daardie dag by Kades toe hy die rots geslaan het kon nie deur God verskoon word nie alwas hy onkundig in hierdie verband daarom 'n straf uitgemeet. God sal ongehoorsaamheid straf omdat sy beveel altyd direkte implikasies het. Laat een ek God vrees met 'n heilige vrees en hom met nederigheid en ootmoed dien en hom heilig in ons harte. Wat Moses betref? Ja, Moses het gesterwe en Moses is begrawe, so sien ons in Deuteronomium 34. Toe het Moses, die knegt van die Here, daar gesterf in die land Moab, tesnou oor kan die Jordaan volgens die bevel van die Here, hy het wel geklim op die top van die Pisga van die berg Nebo en die Here het hom die hele land laat sien. Met sy oë kon hy dit sien. Maar toe lees ons sê die Here vir hom in vers 4: "Aan jou nageslag gee ek hierdie land." Dit is teenoem 34. Moses, ek het jou met met jou o laat sien, maar jy sal nie daarin oortrek nie." Toe het Moses, die knegt van die Here, daar gesterwe aan die land Moab volgens die bevel van die Here en hy God het hom in die dal in die land Moab te Noorbet Pior begrawe en niemand het tot vandag toe sy graf geken nie wat 'n wonderlike man en hy het een groot fout gemaak en daarom kon hy nie die land ingaan nie kom ons vra die Here om ons te bewaar en dat een ek ons eerder sal verneder onder sy kragtige hand sodat die Here in en deur ons lewe verheerlik kan word. Mag God u seën volgende week. Gesels ek met u verder. Het vraagteken gebeure uit die Bybel. Baie dankie. Het jy al van